Ons volgende gast werkt in een hospitaal als een actrice. Ze wordt betaald om samen met patiënten toneel te spelen. En het onlangs haar eerste vollengte album opgenomen, getiteld Koop voor mij een stethoscoop. Baie welkom je aan. Baie dankie, François. Dis nie die waarheid nie. Nee. Ons lieg vanavond besonder baie op hierdie program. Ek het gevra jy drummer nodig vir die album. Wat gaan jy aan? Ek weet nie van nie. Hoe is jy 'n drummer? Ek is drummer. Fantasties. Is jy musikaal? Dit hang af waar ek is. In die stort verskriklik. Ja, ja, ja. Op 'n karaoke masjien graag. Regtig karaoke jy? Soms. Gunsteling lied. Simply the best. Want sing ons 'n stukkie toe. Nou. Hy sal vir jou 'n beat gee. Jullie zitten maar op je spot. Tuurlijk doen ons. Simply the best. Dat is wat ik eet voor nu. Okay, ek wil niet veel weggeen, want dan gaan jullie naar mijn karaoke performances kom kijken. Waar karaoke jy? In jou sitkamer op bij plekken? Kijk, ik heb een goede vriendin, Gisela Arendt. Ek weet niet of ik haar naam mag sê nie, ek het nou so pas. Maar zij sê altijd voor mij, elke kroeg of elke keierplek waar je aankom, is één drankje weg van een karaoke af. So, dit maak nie saak waar ek is nie. As ons een microfoon het, dan sing ons graag. Dit is lekker om te sing, nee. Dit is baie lekker. Dit is pret. Dit is een wonderlijke, positieve, skoon uitlaatklep. Dit is, soms, ja. Luister die, Jeanie. Jou naam, samenstelling? Nie rarig seker nie, maar beautiful naam. Is het nie twee name wat by mekaar gevoeg is, dele van twee name nie? Ek het nog nie rarig onderzoek ingestel. Oh, okay. Nee. Ach, want dit pla my nie rarig nie. Ek hou van die naam en hy sit lekker so, ja. Kyk hoe oulik lyk jy daar so. Ja. Was jy sterk op pad na karaoke toe daar? Nee, daar was 'n kerspartij. Ja, goed wel. Van drinking so, of white Christmas. Ja, soms. Dat is die samen met Bouwerse liefling. Ach, stunning mens hoor, mal hoor al. Luister jy DIY ook baie hoor ek? Ja, graag. Grootste project wat jy aangepak het? Grootste project wat ek aangepak het is, ek het actually laas naweek vir my 'n tuinstel gebouw, zodat ek my vriende kan akkommodeer in my baie besonderse groot klein tuintjie. Een hele tuinstel, wat by al is het banke? Dit is drie bankies wat ek gebouw het uit palette uit. O, die palette. En dan, ja. Ek dink ek kan dit doen nie meer. Maximum respect. Nee, maar jy kan my nommer na die tyd vat, dan kom bou ek graag vir jou palet bankies. Bou jy vir ander mense goedjies? Nee. Nee, wat? Maar ek kan uitsonderings maak. Desiree het my gevra vir 'n bankie, sy wil my geld aanbied, toe sê ek, nee wat, reël net 'n braai. So jy is natuurlik lief vir power tools dan ook? Ja. Is dit? Ja. So as jy in 'n builders warehouse instap, dan raak jy morsig van opgewondenheid? Ek raak absoluut buite myself. Is dit, wat is jou gunsteling aisle daar, die winkel? Ek het nie regtig 'n gunsteling aisle in die winkel nie. Ek hou van die hele winkel, want ek droom altyd van ek kan dit doen en ek kan daai doen, maar ek doen dit nooit nie. Dit is maar soos om in 'n Pick n Pay rond te stap in kosse wat jy nie mag eet nie, of kan eet nie. Dan kyk jy maar daar rond en droom van wat jy mag. Jy besef dat ons deel die passie. Ek het so gehoor. Ja, ek het so gehoor. My laaste projek was potplant, wat mens dit? Hout om boombakke en goed wat ek gebou het. Ja, tipe van 'n krat, tipe van 'n ietsie. Dit is my volgende projek. Nie krat nie, ekskuus tog. O, okay. Dit was beplan en gemeet en laat sny en opgedra 6 vloere na ons poor man's penthouse. So wat presies het jy dan ge-DIY? Ek het dit alles op mekaar gesit. Okay, ek vra my net, want ek doen self my saagwerk. Ja, maar ek kan nie, sien, my plan is nogal akkuraat, en die akkurate saagwerk te doen, ek het nie die regte gereedskap nie. Ja, maar dan val jy maar 'n bietjie, ek het dit ook nie, maar ek het vriende wat dit het. En dit is baie goedkoop om te laat doen, hoor. By Timber City. O, okay. Baie goedkoop. Nee, ag, wat ek hou daarvan om my eie goedjies te doen, want dan weet ek my bloed, sweet en alles anders daarin is daarin. So dan doen ek dit myself, ja. Nou, jy speel nou in binnelanders. Sê vir my, raak jy ooit bietjie vervelig? Wat doen jy dan? Weet jy wat, ons het so ongelooflike span skrywers wat vir ons skryf en ons die hele tyd in die gang hou en op ons tone hou. Ek kan regtig met eerlikheid vir jou sê, ek was nog nie een keer verveeld gewees met jou werk. Ja, verveeld, ek het gesê vervelig, raak jy ooit vervelig, skies. Mens kan vervelig ook raak. Mens kan, maar dink jy sê ek dink jy, sal sommer vervelig raak. Ek voel nie so nie. Maar hoe werk het, jy het elk in jou eie kamerkie, die sterre nou. Ja. En as interessante goedjies opgeplak en so. Ja. Wat is jou nou opgeplak? In myne opgeplak is al die feeste wat ek al bygewoon het. Nee, ek is in skoon, as iets vreemd nie. Jonge, ons kan nou nog gaan kyk. Ons moes uit die kamer al ingevat het en so'n bietjie gaan wandel het. Ja. Nee, ek het niks vreemds in my kamer nie. Ek spandeer baie tyd in my kamer. Ek sit en praat hier nonsens in die green room saam met my collega's. Maar daar is maar net fotootjies op van mense wat ek ontmoet het. Karen Zoet is ook op my muur. Kyk nou, heldin van jou. Ja, sy is. Ek geniet al verskriklik. Oké, wat leef jou voor nou?
Jy gaan seker nie vir altyd by Binnelanders bly nie. Ek is seker jy is baie gelukkig daar. Ek is dood happy hierso by Binnelanders so lank as wat hulle my wil hê en die kykers my op die kassie wil sien, sal ek by Binnelanders bly. Maar dan doen ek ook so as ek die geleentheid kry 'n paar teaterstukke. Ons speel nou April maand in 'n komedie in die Staatsteater wat ons self geskryf het. Jy wil bemaak, is reg, ja ja. Jy weet, ek moet die geleentheid gebruik maak of gebruik maak van die geleentheid. Ja, en dan so aan, ja. Fantasties, jy het ook 'n papegaai. Ek het 'n papegaai. Ek weet, maar ons kan nie oor praat nie, is die tyd my nie. Ach, ek is nee. Jammer, ons gaan 'n bietjie later, ons gaan nog aangaan dan. Dit was Jani Swiegelaar, hou haar dop in Binnenland en tweet op Facebook van haar enige mediese kwale. Ek is seker sy mag vir jou verniet raad gee.